Welkom by ons instruksionele video oor die gebruik van betaalstaat sagteware om bestuur werknemersverdienste. Hierdie is die eerste van 5 video's wat fokus op die Sage Business Cloud betaalstelsel wat jou lei deur verdienste doeltreffend en akkuraat by te voeg of aan te pas. Om te begin, kry toegang tot die salarisstrokie module deur by jou Sage Payroll rekening aan te meld. Navigeer na die salarisafdeling en kies salarisstrokie vanaf die aftreklys. Hierdie koppelvlak vertoon die werknemer se salarisstrokie, insluitend verdienste, aftrekkings en maatskappybydraes. Wanneer nuwe verdienste bygevoeg word, vind die verdiensteafdeling oor die salarisstrokie skerm. Klik die plusknoppie om vooraf bepaalde verdienstesoorte soos kommissie, oortyd en bonusse te sien. Kies die toepaslike tipe om dit by die werknemer se salarisstrokie te voeg. Om bestaande verdienste aan te pas, vind die spesifieke verdienste onder die verdiensteafdeling. Wysig die bedrag direk indien nodig, soos om 'n salarisverhoging reg te stel. Stoor jou veranderinge om te verseker dat die totale verdienste die korrekte bedrag weerspieël. Onthou, die betaalstelsel laat slegs toe vooraf bepaalde verdienste om nakoming van Suid-Afrikaanse betaalstaatwette te verseker. Enige veranderinge aan verdienste sal outomaties berekeninge soos belasting en WIF beïnvloed, dus maak seker dat hulle in lyn is met huidige regulasies. Nadat verdienste bygevoeg of aangepas is, gaan altyd die hele salarisstrokie na vir akkuraatheid voordat betalings finaliseer word. Hierdie stap is noodsaaklik om teenstrydighede te vermy en te verseker dat alle statutêre aftrekkings en bydraes korrek toegepas word. Deur hierdie stappe te volg, kan jy bestuur werknemersverdienste doeltreffend met behulp van betaalstaat sagteware. Dit verseker dat werknemers akkuraat en in ooreenstemming met statutêre regulasies betaal word, wat lei tot gladde betaalstaatverwerking en rapportering. Dankie dat u na ons gids gekyk het oor die gebruik van salaris sagteware om verdienste te bestuur. Bly ingeskakel vir meer video's in hierdie reeks en onthou om hierdie instruksies prakties toe te pas vir 'n deeglike begrip van die betaalstaatproses.